Onthou julle vir Pieter Pieterse, wat daar in sy karavaan, wat hy die spookhuis genoem het, op die strand in Titiesbaai gebly het. Ek het 'n Pieter Pieterse boek hier by my, sy naam is Spookhuis Kos, 'n versameling konkoksietjies en allerhande magiftertjies. En ek lees graag vir julle die stukkie wat hy noem, First Come, First Serve. As jy nie kan wen nie, dan moet jy maar weghardloop. Liewer bang Jan as dooi Jan. Maar dan moet jy daarom seker maak wie is die vyand. Anders hardloop jy dalk in die verkeerde koers in. En waar hardloop jy nou heen as jy jou eie vyand is? Dan kan jy selfs Titiesbaai toe hardloop en dit sal jou niks help nie. Sommers so met die intrapslag sien ek die duivel is los. Die dinge het nie uitgewerk soos ek en oom Arrie dit bedoel het nie. Want soos hy daarom nou daardie hamer in al twee hande beet het, en soos hy daardie tentpenne in die aarde inmoker, asof hy hulle dwars deur wil slaan, tot onder in Amerika, of Rusland, of iewers toe Helengon. En die suidoos waai dat jy uit jou oë uit nie kan sien nie. So 'n regte somerse wind hier in die tyd dat die winter al sterk gevat het. Pure moedswilligheid. Ek sit die paar hotnos vissies wat ek gekry het en my pylgeweer in die tent en trek my duikpak uit terwyl ek met die dinge baklei wat hier binne in my is. Ek sal graag vir oom Arrie wil gaan help en hoor wat se sny is dit dan bokant sy oog, en vir wat staan sy neus dan so skeef geswel. Maar as 'n weskusser so werk met 'n hamer, en hy groet nie eers as hy jou sien verbykom nie, moet jy dalk nie te opdringerig wees nie. As dit nou die ding van die opsitkers is wat skeef geloop het, kan hy strakkies net die tentpen misslaan wanneer ek in die nabyheid is. Hy swaai juist die hamer so half onverskillerig, hoog bo sy kop. En hy is nie die soort mens wat jou op die toon sal slaan as hy die skoot regtig besluit hy gaan slaan nie. Nee, dan slaan hy soos jy vark slaan. Waar sou Lydia dan wees, wonder ek. So alleen gaan hy mos so nooit as te nimmer daardie tentjie staan gemaak kry nie. Nie in hierdie wind nie. Selfs daar agter die wegkruip klip op Steve se staanplek waar oom Arrie probeer opslaan, waai hy vlaas sand teen die duin af. Maar 'n mens het ook darm 'n verpligting teenoor jou ewe naaste, al is jy nie jou broer se hoeder nie. Na ek die hotnos vissies by die water skoon gemaak en van die graat afgevlek het om later in die oond te sit vir 'n bietjie kerryvis, met die een oog maar deurentyd daar in die rigting van oom Arrie se gesukkel, maak ek die gordyn op 'n skreefie oop om te wag vir die regte geleentheid. Toe ek sien die wind het hom nou moedeloos gewaai en daardie tentjie is nou moeg van al die optel en platval, trek ek die botteltjie laat oesie van Porterwil se prop vir hom uit en ek stap stadig oor, asof ek nou sommer maar so half aan die verbyloop is. Hy maak of hy glad nie weet wat om hom aangaan nie, maar daardie oë weet van alles. Hulle weet van my wat aankom, hulle weet van die botteltjie laat oosie, en hulle weet boonop van elke ding wat miskien in die pad en die duin af mag aankom. Wat sal 'n bokkommaker van veldtrif nou hier styf teen die wegkruip klip wil kom inklim? Nee, dis weghardloop die, sê ek vir myself, toe ek die opgeroeste voortrokkie met die skuitbakkie agteraan so mooi bekyk. Wat sal enige mens nou hier op Titiesbaai kom soek? Dis wintertyd en die plek is verlate. Hier was daar lank nog niemand. Was dit nie vir die liggies van die visserskuite wat jy snags ver op die see agter die hoë duining sien opkom en wegraak? En opkom en wegraak nie, sou jy maklik kon glo dat daar nie meer 'n wêreld daar buite bestaan nie.
Wat het om dan nou die winter ooptes ingejaag? Kan ek help, oom Arrie? Die hamer gly en vang hom op die maarmerrie. Hy maak sy oë styf toe en byt op sy tanden. Dit lyk of hy 10 gaan probeer tel, maar hy maak dit nie. Vervlakste wind, sê hy, maar hy spel dit nie met 'n V nie. Hy spel dit met 'n F en 'n kappie op die O, met 2 K's in die middel. Dis hoe oom Arrie al sy byvoeglike naamwoorde spel. Ek maak die botteltjie en die glase staan in die vygiebos, wat al ooral begin persknoppies wys, en gaan sit versigtig op die klip. Nie so stevig dat ek dalk sal sukkel as ek vinnig moet pad gee nie. Daar is nou net een ding wat hierdie vriendskap kan red, en dis die wind. Ek moet net nie te haastig wees nie. Dis 'n wêreld die wat baie tyd het. As jy van Kaapstad af noord ry, deur Milnerton en Bloubergstrand, kry jy die pragtige teerpad wat langs Melkbos en die Kuiberg kragsentrale en Atlantis en Langebaan en Saldanha verbyloop. As jy jou oë teen die verblindende son skreef, sal jy in die verte, soos jy ry, op links, so nou en dan die see kan sien, wat spierwit op die verlate kus kom breek. Iewers sal daar ook 'n bordjie wees, veldrif 130 kilometer. As jy dit dalkies hardop wil lees, moet jy net onthou, veldrif sê jy nie soos jy hom skryf nie. As jy hom wil sê soos sy eie mense hom sê, dan sê jy, Vellerif. 'N mens sê ook nie dwarskersbos nie. Dis mos dwarskersbos. Dan sal jy sommer weet, nou is jy in 'n ander wêreld. Die Weskus. Hierdie stuk wêreld aan die onderpunt van Namakwa-land is 'n barre, ongenaakbare stuk aarde met min genade. Water is skaars en hier is nie bome nie. Net 'n paar uitheemse Port Jacksons en rooi kraans so hier en daar in die voue van die sandpulte, wat eindeloos tot op die ver einders om jou strek. Alles aan hierdie wêreld is hard. In die somer staan die stekelrige fynbos en die geniepsige sandbiesies, wat die duine oortrek. Die kant toe skuins met die rug teen die suidoos, en in die winter ander kant toe om, van die noordwesstorms wat skreeuwend daar deur die duine dreun. Tussen die sandsteenrotse staan die koperkapel met sy bakkop skielik menshoog voor jou op, om jou wiegend in die oë te kyk. Op die voelgewitte eilandklippe al langs die rotsagtige kus, bewe die swart seeduikers, wat op die kaal rotse vir hulle kleintjies koel te maak, se kele van die moordende son. En tussen die gebreekte skulpe op 'n sanderige strandjie lê 'n dooie rok met ingesinkte oë en vergaan. As dit reën, word dit vir 'n klein rukkie 'n paradys, maar net vir 'n baie klein rukkie. Dit reën maar min. So hard is wat die Weskus sy plante en sy diere gemaak het, so hard het hy sy mense gemaak. So hard het hy die bokkommakers van Vellerif gemaak. So hard het hy oom Arrie van Deventer gemaak. Hy lewe hard. Hy brei hard. Hy drink hard. Hy vloek hard. Hy beklei hard. Sy lippe is bont gebrand van die son en sy vel is taai. Sy skerp blou oë, wat so vinnig kyk en weer wegkyk, ken so van skreefies maak teen die son op die water, hulle staan sommer in sy slaap ook al so op 'n skewe plooi. Sy gesig is oortrek van die sproete, sy lyf is een seeningrige spier, en sy hande is dik geëeld van jare en jare sy roei riemtrek op die skuitbakkies agter die bergrivier se harders aan, en van naal deur die soutvis se oë steek. Oom behoort ek nie vir hom te sê nie.
Hy is seker skaars 50. Maar ai, dis daarom hoë myle wat hy op het. Almal sê maar vir hom, oom Arrie. In die wêreld kom alle goeie dinge eindelik na die een toe wat kan wag. Die Suidoos laat my nie in die steek nie. Dis net so dat oom Arrie nou mooi vir die soveelste keer die penne rondom vasgekap het en dat hy nou meen hy gaan die tentse balk insteek. Toe lig 'n windvlaag die hele ou besigheidjie mooi skoon van die grond af en hy pluk daardie penne dat hulle so sinkers aan 'n harder net in die lug hang. Al wat nog hou is die een punt van die tent waaraan oom Arrie vir lewe en dood vasklip. Die res staan stokstyf see se kant toe. Ek wag. Oom Arrie hou. Die wind laat nie los nie. Maar kan jy dan nie kom vir vlaks helpie? Nou gebruik hy sommer sy byvoeglike naamwoord vir sy bywoord ook. Sy paar watertrapper skoene wat hy sonder kouse dra, ploeg deur die sand agter die tent aan. Dis nie boetse wat aan sand gewoond is nie. Hulle ken net water. Hulle is blou gemif van die buitekante. 'N Skeitbakkie is nie die droogste ding op die water nie. Dan moet ek maar gaan vir vlaks help, dag ek en ons vat saam. Ons bring hom weer afgrond toe. Sonder om op onnodige besonderhede in te gaan oor wie, wat, waar, pak ons hom met 'n klompie groot klippe vas en gaan sit by die botteltjie laat oesie langs die vygiebos, om daarom nou eers die probleem mooi te bekyk en 'n bietjie te beplan. En sommer so ietsie te nuttig ook, wyl die porterwilletjie dan nou al klaar oopgemaak is. 'N Mens kan ook mos daarom nou nie vir ewig kwaai vriende bly nie. Daar kom 'n kar in die pad oor die duin en soos hy vir 'n oomblik so teen die liglyn staan, lyk dit vir my dan dalk dat dit 'n BMW is. Een van hierdie groot menere. En dis 'n kar met net een mens in. Oom Arrie gooi ongemerk 'n stuk seil oor die skeitbakkie en oor die harder nette wat agterop is. Asof hy nou werklik waar dink sy identiteit is 'n ding wat jy met 'n stuk seil kan toemaak. Maar die kar draai af in die rigting van die kom, daar onder kan die ligtoring. Wat sal iemand nou daar wil gaan soek, wonder ek. Jy's lekker beskut in die noordwes daar in die waai van die duin, maar voor jy weet waar jy is, keer die hoogwater jou daar vas en hardloop bo oor jou asof jy nooit eers daar gewees het nie. Hierdie see kan lelik word in die winter. Lyk my dit het nie gewerk nie, oom Arrie, probeer ek versigtig om die laat oesie so bietjie aan te help. Hy vat nog 'n slukkie en haal 'n sleg gevoude spul papiere van alle denkbare kleure uit sy kakiehemp se linkersak en nog 'n spul uit die regtersak en sommer nog 'n pakkie uit sy kortbroek se gatsak ook. Tussen die papiere steek oral donkie oor gevoude foto's van 'n versameling vrouens uit soos ek in my dagtes lewens nog nooit gesien het nie. Alles 'n bietjie klam van die heel nag se werk saam met oom Arrie op die water. Maar dit ruik al te lekker as die wind so deur hulle wapper. Pure lavintel en oude cologne saam met die vis. So met die aangeeslag slaan die noodlot toe. Die wind vat daardie paseltjie waarmee oom Arrie sy eie poskantoor kon begin het en dis hier skuins langs die see af, oor die sandstrandjie, klippe toe. Dis 'n fees van kleure. Ek duik onder die pos in en gryp en druk in mekaar en vat mis en vat weer. Dan op die sand op my knieë, dan hoog in die lug soos 'n slot wat spring vir die bal. Party van die briewe red ek uit die moeswillige watertjie wat nou juis op hierdie oomblik op die sandjie moet kom breek. Toe ek eindelik nou glad nie meer weet hoe om die klam gevoude bondel briewe en foto's te hanteer nie, besef ek. Ek is die enigste een wat bekommerd is oor die ramp.
Oom Arrie het oorgestap na my plek toe en hy sit met die laaste van die botteltjie laat oesie op sy hurke langs die stoel aan sy stompiespyp en suig. Sy knieë by sy ore verby, by 'n vuurtjie wat hy op die grond teen aan die vuurmaakdrom aangepak het. Hy staar ver weg oor die water, asof hy nog nooit in sy lewe gehoor het van so iets soos 'n hert in dorre streke nie. Maar hy sit daarom nie so, dat hy nie die pad kan dophou nie. Ek sê niks toe ek sy pos so half uit die wind uit onder 'n paar rooi krans stompies langs die spookhuis vaspak nie. Maar ek gee hom 'n kyk wat hom moet laat besef, hy verwag daarom nou te veel van hierdie vriendskap. Die hele lot is deur mekaar, sê ek stroef. Hulle is lankal vervlaks deur mekaar. Hy gaan haal 'n paar hardertjies wat hy onder die net op sy bakkie geberg het en 'n handvol grove sout. Hy wil hulle sommer net so met skibbe en al op die rooster gooi, maar ek vat hulle by hom en gaan haal 'n emmertjie seewater om die skibbe af te krap. Met 'n harder maak jy nie vigvlaks moeite nie. Dis nie 'n vis vir vervlaks te moeite maakie. Jy nie kom vol sout en jy op die koele. Ek krap die visies mooi skoon, haal die binnegoedjies uit en smeer hulle binnekant en buitekant potter, terwyl ek wonder hoe op die aarde oom Arrie ooit elke foto by die regte brief gaan uitkry. Dis 'n konkoksie soos 'n paar krale klein kalverkoeie, wat op 'n vindisie deur mekaar gehardloop het, en as hy nie die oorlede hotelbaas se vrou se foto by die oorlede ryk Karoo boer se vrou se brief sit nie, wil ek my naam nie hê nie. Want so met die bymekaar maak op die strandjie en tussen die klippe, het ek gesien dis net high society waar jy kyk en Christelike huis hier en geen afhanklikes daar en met die oog op 'n spoedige ontmoeting all over. Dis nou die klomp wede vrouens wat op die advertensie geantwoord het, wat ek gesê het wat oom Arrie moet insit na tant Maggie se dood, toe hy nie weer kon koers kry nie. Van watse bote praat almal dan waarmee hulle saam met oom Arrie op die see wil gaan? Ek het met my broer Hendrik gepraat. Hy het gesê hy gee nie om wie se vervlakste skuite ek sê dit is nie. Nou verstaan ek beter. Oom Arrie hou hom toe Jintelman, 'n vismagnaat, toe hy so in die geheim die pen opneem. Die ding moes seker lank by hom gespook het om hom eindelik gewen het. Want die eerste keer toe ek met hom gepraat het oor 'n advertensie insit, het hy gedink ek moet siekig vir vlaks malwies. Daar kom nog 'n kar met 'n alleen mens teen die duin af. Hy ry hier agter ons verby na Moordbaai se kant toe. Ons staar om agterna en kyk lank vir mekaar. Dis 'n vroumens wat agter die netjiese Mercedes se stuurwiel sit. Oom Arrie het hulle nie dalk sommer genooi vir die spoedige ontmoeting ook nie. Hoe lank kan dit nou wees voor die Mercedes terugkom as hy sien die pad loop dood hier agter in Moordbaai? Hulle het mos my vervlakste adres. Toe dit begin te neek het ek net laat weet ek is heel wiek op die see. En 'n harder is 'n harder. En 'n galjoen is 'n galjoen en 'n snoek is 'n snoek. Dit help nie jy probeer van harder 'n snoek maakie. Raak hy ongeduldig toe ek die hardertjie se pensies vol knoffeltjies en kasies en stukkies eie stop. Hy laat my nogal gerus voel. Die klomp karre wat nou so skielik hier aankom, is maar sommer. Niemand sal hier na oom Arrie kom soek nie. Hulle sal Vellerif toe ry. Maar dis Vrydag. Almal weet dis die dag waarop baie van die diepsee treilers huis toe kom. Oom Arrie is reg, harder is harder. Maar dis nie nodig om hom af te skeep oor hy harder is nie. Ek wag tot die kole goed aan die afgaan is voor ek die visies op die rooster sit en druk die stoel nader aan hom. Maar hy skuif weg. Hy dag, ek wil dalk plek maak vir iets.
aan tent opslaan en bakkie afpak, dink hy skynbaar nou nie eers meer nie. Waar is Lydia dan? Lydia is oom Arrie se broer Hendrik se grootmaakkind. Maar omdat oom Arrie en tant Maggie nooit kinders gehad het nie, het sy meer by hulle groot geword as by sy broer Hendrik en die se vrou. Van kleins af was dit sy wat vir oom Arrie harder net gekuil en raak gevat het as die vis die skoot so wild begin mas dat jy nie weet waar om te vat of te los nie. Van kreef net gooi en anker trek kan jy haar niks leer nie. Maar nou is sy nie meer 'n kind nie. Hy antwoord nie. Hy kyk net al verder en verder oor die groot see weg. Sy harde hande speel saggies met 'n persvygie en ek wonder of hy weet dis die eerste blommetjie van die winter wat hy afgebreek het. Sy is 'n handige kind. Sy het oom Arrie bederf. Sy is vervlaks weg. Wanneer? Dis nou die 9de week. Hy draai sy kop skuins, asof hy half onder die karavaan wil inkyk. Ek trek nog 'n laat oesie uit die kussie van Porterwil en sit die skroef in sy prop. Hy hou sy glas. Ek gooi en kyk mooi na sy gesig. Behalwe vir die vars bekleimerke, is daar nog 'n merk bo kan die oog wat al 'n roof begin maak en langs sy kop is daar 'n merk wat seker nou sy 9de week kan ingaan. Hy is omtrent al gesond. Dis laai plek se kroegmerke daarie. En hy is nie 'n man wat eintlik in die kroeg gaan drink nie. Dis net as hy aan die beklei raak met die goed hier binne in homself. Dan maak hy moeilikheid as hulle nie vir hom nog drank wil gee nie. Die 9de week. Dit beteken sy is weg so 2 of 3 weke na ek en hy die ding oor die advertensie die nag op die skuitbakkie op die rivier uitgemaak het. Hoe lank het hy loop en besluit? 2 of 3 weke? Die Mercedes kom terug. Hy hou stil. Sy klim uit met haar rooi handsak en druk haar rooi hoed reg voor sy nader staan met haar rooi hoë hakskoene. Bietjie dik en stenerig vir oom Arrie se size, maar jy kan sien, dis nou Christelike huis en geen afhanklikes en oog op 'n spoedige ontmoeting die van voor tot agter. Haar foto lê heel bo. Ek stamp die kunsmissak vol rooi krans ongemerk met my knie op die pak briewe om. Verskoon my, baie ordentlik en op haar gemak. Dit moet omtrent wees hoe 'n mens die dames toespreek as jy 'n potjie jam beoordeel op die VLI se uitstalling daar in Beaufort Wes. As dit darm nou nie die oorlede ryk Karoo boer se vrou is die nie, wil ek my naam nie hê nie. Maak 'n knak, onderbreek oom Arrie haar. Hy praat net so 'n klein bietjie te hard en hou my botteltjie laat oesie na haar toe uit. Ek kry 'n glas. Sy kan sommer die een vat. Oom Arrie skink vir haar in sy glas. Nie vir my nie, dankie. Sy lyk of sy omtrent al klaar kan wees met die beoordeling. Kan nie my sê of dit, sy kry nie die woord uit nie en beduie na die baai. Daar sit die klip daarbo. Oom Arrie wys met die glas na die puntjie klip op die hoogste duin. Jy moet sien hoe staat hy as dit koud word. Ek het verstaan dis hier waar meneer Adrian van Deventer sy vissersvloot kom vasmeer. Sy broer op Veldtrif het gesê ek moet hom hier vir hom kom wag. Hy sê hulle kom Vrydag middag. Ons het nooit die pad dopgehou nie. Die sportmodel karretjie hou langs ons stil en die dingetjie wat uitklim is self nie te ver van een af nie. So pink loshangerige broek en baadjie affære met bypassende hare en oë en lippe en naels en die langste sigaret tussen haar vingers wat ek nog gesien het. So 'n reg af enetjie, van bo tot onder ewe dun, net so reg af soos oom Arrie, net baie reg afer en 'n goeie kop langer.
Lekker otities baai, lag sy senuweeagtig toe sy nader stap. Is dit waar die van Deventer vloot in kom? Maak 'n knak, oom Arrie slaan die oorlede karooboer se vrou se glas heeltemal weg en skink vol vir die pink ene. Sy oë op die BMW wat deur oor kan die baai sukkel om deur die los sand te kom. Sy moes daarom seker nou besef het, dit kan die Titties baai wees daar agter in die gat waar die kom is nie. Ek gaan haal nog 'n botteltjie onder die spookhuis uit. Paterwil, dag ek, vandag moet jy hou. Die sportmodel se baas maak 'n knak en sy maak hom goed. Maar nie so goed soos die BMW se nie. Sommers so met die uitklimslag val sy saam met die bottel uit die kar uit. Dis dan waar sy so lank daar agter nie kom gebly het. I think I'm lost. I'm looking for Titties Bay, soek sy versigtig haar woorde uit. Dis is hem. Dis is weg aag deran van Deventer putties skates into the water. Oom Arrie vat die glas by die sportmodel en slaan die onderste helfte weg. Hy skink vol vir die BMW. Maak 'n knak. Lydia kom teen die duin af met oom Arrie se broer Hendrik se klaargeroeste vislorretjie. Sy hou stil en klim uit. Die wind waai haar lang swart hare oor die sterk benerige gesig. Haar oë is duinsig blou, soos die Weskus se verste verduine, en hulle is plooi getrek teen die harde son. Ja, dink ek toe ek die sagtheid van haar vol jong lyf sien. Sy is nie meer 'n kind nie. Jy is terug. Mirag oompie Aggie. Die vygie blommetjies blom al. Hy gee vir haar die gekneusde blommetjie. Sy hande is te hard vir 'n vygie. Dis die eerste een. Dankie, ek moes 'n wens wens. Dankie, elke mens 'n wens wens. Ek dacht oompie Aggie, het teen die tyd miskien klaar besluit. Sy kyk na die ander drie vrouens. Vistkamp, vistsif. Dan moet ons maar klaar maak, laat ons ka huis toe gaan. Sy vat die bottel by hom en rol die klippe van die tentjie af om te begin oppak. Haar hande vat niks verkeerd nie. Die laaste kar verdwyn oor die duin. Die wind is aan die draai. Hy word nou noordwes, die regte winterwind. Vannag kan hy water gooi. Die bilte word sag. Hulle weet van die reën wat op pad is. Miskien was oom Arrie reg, dink ek toe die paar swart gebrande hardertjies op die rooster op die klip omkeer vir die meeuwe. Miskien moet 'n mens tog maar nie moeite maak met 'n harder nie. En wie se foto's pas by wie se brief? Dit gaan my lank besig hou.